vergelijk. Daar is niemand zo zien. Eenmaal saam, daar is. Daar is niemand soos hy. Daar is niemand soos hy. O Jaweh, daar is niemand soos hy. Koning Jesus, al die lof en al die eer kom u toe, Here. Wat voorreg vir ons om saam te wees in die lieflike en in die magtige naam van Jesus Christus, ons koning en ons verlosser. Ons wy hierdie diens vanoggend aan u toe, Here, en ons bid
dat die Heilige Geest zal werken in ons midden, net soos U wil, in elke huis, in elke motor, waar mense ook al op hierdie oomblik is, waar mense saam gekom het, nou sal ervaar, dis heilige grond hierdie, die Heere is hier, in Jesus' lieflike naam, amen, amen, baie, baie dankie, jy kan gerust die sitplekke neem. Loof die naam van die Heere, goeiemorgen gemeente, namens ons pastoraat, verwelkom ons u by ons diens vanoggend. Dit is vandag die eerste keer in die geskiedenis, dat ons nie as gemeente saam in die kerkgebouw is nie, maar in huise. Terwyl dit vir ons allemaal een ongewone en een vreemde gedachte is, was dit in die Bybelse tyd, hoe die eerste kerk gefunksioneer het in huise. Ons lees ook daarvan in 1 Korintiërs, dankie Charles, in 1 Korintiërs 16 vers 19, Aquila en Priscilla, saam met die gemeente, wat in hulle huis is, laat vir julle baie groete in die Here. So jy kan sien in die Bybelse tye, was mense ook reeds saam in huise. Ons groet ook vanoggend ons gemeente, wat in talle en talle huise saam is, elke besoeker wat genooi is in een huis, om hierdie diens saam met ons te geniet, welkom, en mag u die tastbare teenwoordigheid van die Here saam met ons ervaar. Ons wil u nooi om die diens saam met ons te beleef, asof u hier in die kerkgebouw is, aanbid saam, en laat toe, dat die Gees van die Here daar in u huis werk vanoggend. Dit sal ook wonderlik wees, as jy wil reageer na die diens, sodat ons kan sien hoeveel mense saam met ons deelneem aan die diens, deur op Facebook te comment, dankie Charles, of 'n WhatsApp te stuur na 072-770-2795. Sluit jou naam en van in, as jy nog nie op ons kontaklys is nie, dan kan jy 'n bietjie kommentaar lewer daar, net sê baie dankie, ek het die diens geniet, of ek was deel van hierdie diens, en dit sal het vir ons ook wonderlik maak om te weet, dat die gemeente dit saam met ons op hierdie wyse beleef het. Ek en Delies is baie dankbaar vir 'n welkome 8 dae daar in die mooie Clarence, in die Noordoos Vrystaat, ons het al 'n bietjie met baadjies daar geloop. Dit is ook môre Delies se verjaarsdag op die 23ste Maart en ons is so dankbaar teenoor die Here broeders en susters want ons het so 'n groot getuienis. 31 jaar gelede toe ons seun gebore is, moes hy gesterf het. En hier is ons 31 jaar later en ek eer God vandag vir sy groot genade aan ons as 'n familie bewys en ook vir my ou vroukie wat vir 36 jaar lank reeds in die voltydse bediening saam met my staan, mag die Here vir haar baie ryklik seën ook môre op daardie verjaarsdag. Daar is 'n foto vanuit 'n venster in 'n restaurant in Clarence. Dit lyk soos 'n skildery, is dit nie waar nie, nê? En dan verder, 'n man moet braai. En dit was ook deel gewees van hierdie vakansietjie gewees. Ons aankondigings is as volg. Omdat die regering byeenkomste beperk het tot 100 mense, en ons tydens ons dienste 900 en meer mense het, is dit vir ons onprakties om klein dienste te probeer hou. Ons mag ook nie in die verskillende lokale saamkom en meer as 100 wees nie. So dit sou nie vir ons so gewerk het nie. So tot verdere kennisname is daar geen byeenkomste hier in die kerk nie, maar ons sal elke Sondag een volledige diens om 8:30, deur die internet, via Facebook en WhatsApp beskikbaar maak. Kom ons as gemeente, vat in die Gees hande en staan by mekaar. Binnekort is ons weer terug hier in die kerkgebouw, in die kompleks. En ek glo daar die dag gaan ons stoele indra en een van die grootste lofdienste hou in die geskiedenis van Herlewingssentrum. Luister asseblief na die videoboodskap op Facebook of YouTube deur my en profiel wat Vrydag uitgestuur is. Dit gee 'n volledige verduideliking van waar ons staan
en hoe ons situasie in die gemeente is, en wat ons ook van ons gemeente vra, en in hierdie besondere tyd. So as u dit nog nie gesien het of ontvang het nie, is u welkom om 'n WhatsApp te stuur na 072-770-2795, dan sal ons daar die videoclips vir u aanstuur, dan is u baie welkom om daarna te luister. Wat betref ons nuwe lidmaat, voorstelling, toewyding en doop, die aankondigings sal weer gedoen word daaroor wanneer die dienste hervat. Maar indien u belangstel in lidmaatskap in die doop of in kindertoewyding, kan u solank die kerkkantoor skakel en u kan u naam daar opgee by die kerkkantoor. Die nommer is beskikbaar, maar ek noem dit maar net vir die 012-335-4746, 012-335-4746, en ons het op maandag en woensdagmiddag, wanneer die jeugkerk oop is vir die offergawes, sal daar ook kontaklyste daar wees, inligtingslyste wat u kan kom invul, sê ek stel belang om 'n nuwe lidmaat te word, of ek wil gedoop word, of ek wil my kind toewy, of u kan net vir Annemarie skakel, die nommer is altyd deur na haar toe, sy sal u besonderhede neem, en ons sal kontak met u maak. Wat betref ons offergawes, soos u sekerlik gehoor het op die video, wat ons gister uitgestuur het, maak ons op ons gemeente staat, om ook in hierdie tyd steeds getrou die tiendes en offergawes na die skathuis te bring. Prof Theo het so ingrypend gepraat oor die seën van die Here, as hy nog daar kan wees by die finansies, Charles, oor die seën van die Here op jou finansies, jou besigheid, en hoe herlewingssentrum staat maak op ons gemeente in hierdie tyd. Broeders en susters, u kan dit doen deur EFT, betalings by die bank te maak, of in koeverte, wat u op 'n maandagmiddag vanaf 2 uur tot 7 uur die aand, en 'n woensdagmiddag vanaf 2 uur tot 7 uur die aand. Hier in die jeugkerk kan kom invul, daar is 'n versielde houer met 2 slotte, 1 keer 'n week maak ons dit as 'n span saam oop, so dit wat u gee is veilig daar, en die Here sal u baie, baie ryklik daarvoor seën. Ons gaan nou saam bid en die Here vertrou en daarna gaan ons luister na 'n kragtige lied. Dalk terwyl ons nou hier besig is, wil u offergawe gee. U wil dit dalk nou doen, u wil dalk nou u bydrae maak terwyl hierdie lied speel. Of anders wil u dit dalk na die diens doen, dit sal wonderlik wees as ons dit so kan ontvang. Maar ons wil vra, daar waar u nou saam is in die huis, begin om die Here saam met ons te aanbid. Bely die woorde van hierdie lied saam met ons. Mag die Here ons vanmôre ryklik seën. Kom ons bid net saam. Here, ons as gemeente kom dan voor u vanoggend met dankbaarheid en blydskap in ons harte om te weet u is die God wat voorsien. En ons wil begin deur u te dank vanoggend as ons net op hierdie stadium reeds kyk na die wonderlike en positiewe reaksie van ons gemeente op die sosiale media, dan eer ons u vir herlewingssentrum. En dan weet ons, Here, u het 'n groot plan met ons. En ons gebed is dat u in die groot genade vir elkeen in hierdie moeilike tyd gaan voorsien en onderneem. Ons seën ons mense se besighede. Ons seën ons mense se werke, Vader. En ons seën elkeen wat ook in die geloof sal saai in hierdie maand in die koninkryk van God in die lieflike naam van Jesus. En ons eer u daarvoor. Wilko, baie dankie. Speak the name of Jesus.
hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is love. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like fire. I just want to speak the name. Jesus, thank you, Jesus. We speak the holy name of Jesus. Ons spreek die naam vanmôre, Here, oor ons land. Ons spreek die naam oor die wereld. Ons spreek die naam oor ons gemeente. Elke man, elke vrou, elke kind. Dankie vir die kragtige naam van Jesus. Daar is niks wat kan standhou teen die wonderlijke naam, die Heere. En ons dank u vanmorgen daarvoor. Halleluja, dank u Jezus. Halleluja, kom ons beleef hierdie oomblik nog, terwijl ons die Heere aanbid.
net daar die koorgedeelte weer kan kry. Halleluja. Your name is power. Dankie Jesus. Your name is healing. Halleluja. Your name is love. Dankie Jesus. Break every stumble, shine through the shadows. Dankie Jesus. Burn like the fire. Oh, halleluja. Your name is power. Your name is healing. Your name is love. Break every stronghold. Shine through the shadows. Voor jou, voor jou familie, voor een vriend, net daar waar jy is, in daar die huis, hier saam met ons, kom ons staan voor die Here, voor een oomblik en ons hef ons hande recht oor hierdie stad, van Hartbeespoort tot by Centurion, tot in die ooste van hierdie stad, in die weste, die noorde en die suide, staan ons voor die Here als gemeente, en ons roep vanmorgen die naam van Jesus. Ons bely vanmorgen die kracht in die naam van Jesus en in die bloed van Jesus. Halleluja, halleluja. Jesus from the dankie Jesus. And Jesus in the streets. Oh, prys die naam. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name. Shout Jesus from the mountains and Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name. Teenwoordigheid. Dankie vir die Heilige Gees wat ons so tastbaar ervaar. Dankie dat die woord ook kracht het wanneer dit tot ons kom en dat die Heilige Gees dit levend maak aan elke hart. In hierdie mooie naam van Jesus. Amen, amen. Dankie Here Jesus. Loof die wonderlijke naam van die Here. Prys sy wonderlijke, wonderlijke naam.
Halleluja. Dank u, Jezus. Lieve gemeente, Agiesmense is woordmense. Ons staan rotsvast op die woord. Ek onthou baie jare gelede toe daar 'n debat was oor 'n sekere kerklike aangeleentheid, het die mense wat moes gaan verslag doen oor wat die AGS sê, het hulle teruggekom na hulle leiers toe en vir hulle gesê, ons kan nêrens met hulle kom nie, want hulle staan te rotsvast op die woord. Wat 'n wonderlike getuienis. Enige iemand wat nog aan Satan krediet wil gee in hierdie ernstige wêreldwye krisis, het vergeet dat Romeine 8 vers 28 leer. En ons weet dat vir hulle wat God liefhet, alles ten goede meewerk. Vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Kyk 'n bietjie wat sê hy. Ons weet dat vir hulle wat God liefhet. As hy hier praat oor God liefhet, dan praat hy van die agape liefde. Daardie goddelike liefde. Dis 'n liefde, alles consuming liefde. Dit verteer jou. Dit brand in jou siel soos 'n vuur hier binne in jou. Dis wanneer jy uitroep, Here, ek het U lief met my hele hart, my siel, my gees, my krag en al my verstand. Dis waarvan die woord skryf in Romeine 8 vers 37. As hy dink oor al die dinge en as ons dink oor alles wat nou in die wêreld gebeur, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief gehad het, want ek is verseker dat geen dood of geen lewe of engele of toe owerhede of magte of toe teenwoordige of toekomende dinge of hoogte of diepte of enige ander skepsel ons sal kan skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus nie. Ek is oortuig dat geen COVID-19 virus ons kan skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus is nie. Halleluja. Niks kan ons skei nie. Hy sê ons weet dat vir hulle wat God liefhet alles. Kyk 'n bietjie na die woord alles. Broeders en susters, sou dit hierdie viruskrisis insluit? Luister, ek wil vanmôre vir u sê die Here vat hierdie krisis en die feit dat ons vandag nie hier saam in een gebou is nie en hy gaan dit omdraai in 'n wins vir sy koninkryk. Hy gaan mense laat sien hoe leef kinders van die Here werklik. Ek wil vanmôre vir die kerk sê, it is time. Dit is nou die tyd om op te staan. Kerk van Jesus, doen jy self iets. En laat my sê, deur daardie vreemde, ongetoetste boodskap te volg op sosiale media wat nie opbou en bemoedig nie, is jy besig om saam te breek. Maar ons soek mense wat self by die Here sal hoor. Ons sê vanmôre, daar is niks wat ons kan skei van die liefde van die Here nie. Die feit dat kerkdeure gesluit is, skei ons nie van die liefde van die Here nie. Nee, inteendeel, dit bring die kerk van die Here nader aan mekaar. Hy sê, hulle wat God liefhet, alles sal vir hulle ten goede meewerk. Ek wil vanmôre kom bely, broeders en susters, hierdie gemeente gaan groei in hierdie paar weke. Ons finansies gaan groei. Mense wat nog nooit bygedra het nie, gaan nou bydra. Ons liefde vir mekaar gaan groei. Ons gaan mekaar meer waardeer. Ons gaan meer omgee vir mekaar as ooit van tevore. Ons gaan mekaar opsoek en bemoedig. Ons gaan vriende wat bevrees is en moedeloos is, opwek. Weet jy, die kerk van die Here was reg deur die eeue altyd op sy sterkste wanneer hy onder een of ander vorm van verdrukking was. In die dae van die kommunistiese verdrukking van die Christene was die kerk die sterkste gewees in Rusland. Ek lees daar die getuienis in daardie boeke hoe dat hulle ook nie kon saamkom in kerkgeboue nie.
Maar hulle sit in daar die tronke en hulle het 'n sekere kode taal wat hulle geleer het hoe hulle tik op die mure. En dan het hulle geweet op 'n sekere tyd, almal wat die Here dien, gaan nou saam nagmaal gebruik. Wat hulle dan gedoen het, hulle dan daai ou gemufte korsies brood wat nog ergens in die sel gelê het en daai vuil stinkende water wat daar afloop in die voorkies, het hulle gevat en het geëet en gedrink en hulle het nagmaal gevier. Die duivel kan die kerk nie weghou van die kruis van Jesus en van sy bloed en van die oorwinning wat dit vir ons gebring het nie. Tot 'n mate beleef ons iets van wat gelowiges reeds wêreldwyd beleef in die Midde-Ooste, in China, Noord-Korea, waar mense verbied word om saam te kom die Here te dien, waar mense ondergronds die Here dien, waar hulle al lank al nie meer die voorreg het om in kerke saam die Here te dien nie. Weet jy, toe die Chinese kerk, die ondergrondse kerk, vir die eerste keer met westerse sendelinge kennis gemaak het, het hulle vir hulle gesê, daar is seker geen kerk buite China nie. Toe vra die westerlinge vir hulle waarom, te sê, maar is onmoontlik dat daar 'n vrye kerk kan wees. Want dan sou daar die kerk seker al lank al iets vir ons gedoen het, vir ons gebid het, vir ons gestuur het, ons kom ondersteun het. En broeders en susters, vir hoeveel jare, so lank as ons leef in die geskiedenis van hierdie land, was daar nog nooit een dag wat 'n kerkdeur nie kon oop wees nie. Baie mense het maar so gewoond geraak daaraan. Vanoggend besef ek weer hoe kosbaar is dit om deur die Gees aan mekaar verbind te wees in liefde. Maar wat voorreg dit ook is, as gelowiges kan saamkom om die Here te loof en te prys. En ek wil vanoggend hierdie waarskuwing ook rig vir hulle wat die Here halfhartig of lou dien. Hulle wat nog so baie verskonings het, so baie dinge het wat hulle pla en waaroor hulle ongelukkig is. Dit wat ons nou beleef, is tot 'n mate iets van hoe dit gaan wees na die wegraping. Al verskil is, nou is die kerkdeure toe, maar die ware kerk, u en ek, reg oor die aarde is nog hier. Maar na die wegraping sal die kerkgeboue oop wees, maar die ware kerk, die bruid van die Here, gaan weg wees. Dan sal mense na kerke toe stroom. Hulle sal die kerke vol maak. Maar het sal te laat wees. Kan ek u vanoggend kom vra, is jy gereed om die Here te ontmoet? Hierdie krisis dwing jou en my om vanmôre ons eie lewe voor die Here te kom ondersoek en te kom sê, Here, toets my hart, ken my gedagtes. Kyk of daar by my enige iets is wat 'n verkeerde weg is en lei my op die regte weg. Hy sê, vir hulle wat na sy voorneme geroep is, gemeente, ons is die geroepenis van die Here, van die leerskare. Ons deins vir niks terug nie. Luister, ek sê vanmôre in die naam van Jesus, COVID-19 sal wegspoel in die krag van die bloed van Jesus en die wêreld sal weet, Jesus leef. Onthou prof se preek, daardie voorbeeld wat hy vir ons gemaak het, van daardie Romeinse soldaat, onthou hy daardie woord wat hy gebruik, histemai, en dis daardie posisie wat hy die Romeinse soldaat moes inneem met sy skild voor hom, sy swaard in sy hand, sy oog gerig op die vyand, boor daardie skild, en wanneer hy daar sy stand ingeneem het, was daar nooit te terugdraai nie, nooit te terug, daar het hy gestaan en veg, hy sou daar sterf of vorentoe beweeg, en die Here sê vanmôre vir sy kerk, histemai, dit is tyd vir die kerk van die Here, om vas te staan, die gewapende rusting van God aan, om weerstand te bied, en sout te wees in hierdie wêreld, ons is oorwinnaars, en meer as oorwinnaars, deur Jesus Christus. Vanoggend sê ons geanker in Jesus sal ons die storm staan. Ek is geanker in die rots van die eeue. Daar is baie gerugte wat rondloop, maar een berig wat ek lees
sê dat daar is een baie groot waarschijnlijkheid dat Israëlse wetenskaplikes op die punt staan om een deurbraak te maken met het teenmiddel. Sal dit niet ongelooflijk wees als vanuit Israël die verlossing vir die wereld kom nie? Hierdie gebeure rondom die virus gaan die kerk van Jezus verenig. Dit is tijd voor Godse kinders om te bid, te vas en te bid, tijd te maken om jouw verhouding met die Here te onderzoek, jouw verhouding met jouw gezin. Alles is tot stilstaan daar buiten. Die wereldse plezier en genot, sportbijeenkomsten, alles is tot stilstand. Vliegtuie vlieg nie. Het is alsof alles, als ik die woord reset kan gebruiken, en hier die oomblik. Die Here sê vir die kerk, het is die oomblik wat ik voor julle gee, moet het niet miskyk nie. In plaats daarvan om negatief te wees en negatieve goed te verspreiden en eer aan Satan te brengen en boodskappe wat sê die Here ween oor sy kerk sy deure wat toe is. Broeders en sisters, daar bestaan nie so iets nie. Die Here woon deur sy gees in ons harte. U en ek is die kerk van Jezus. Luister vanmôre. Jesaja 55 vers 6. Soek die Here terwijl hij nog te vinden is. Roep hom aan terwijl hij nog nabij is. Mijn boodschap aan u vanochtend is dit. En ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir hulle wat hom liefheet. Ik heb een ander boodschap gehad, maar die Heer het oor my, met mij gepraat laatst nacht hieroor. En moontlik bij een volgende geleentheid zal daar die woorden net naar ons toe komen, waar Jezus in die storm op die boot was. En hij voor die storm gesê het, zwijg, wees stil. En ik wil net graag vanochtend voor u kom sê, die storm het gewoed terwijl Jezus daar in die boot was. Dit betekent dat alles die Heer in ons leven. Ons is niet altijd gevrywaar van storms nie. Maar hij is daar. En hij was in beheer van daar die storm. Dis waarom hij rustig geslaap het. Hy het geweet, God sy Vader is in beheer van daar die storm. Daarom kon hij opstaan en met gesag spreek. En vir die storm sê, swyg, wees stil. Ek hoor in my gees, die Heer spreek hier die woorde oor ons uit. Swyg, wees stil. Misschien woed hier die storm rondom jou vanmorgen, maar daar is dalk een ander storm wat woed. Het is dalk een storm binnen in jou. Het is een storm oor dinge wat met jou gebeur het. Het is een storm oor dinge wat jy verloor het. Oor onrecht wat jou aangedoen is. Het is een storm wat hier binnen in jou woed en jy sukkel om te vergewe. En jy voel daar is een wortel van bitterheid in my binneste. Heer Jezus, staan op in die boot vanmorgen, in jouw levensboot. En hij sê vir die storm, swyg, wees stil. Sal jy vir 'n paar oomblikke sy naam saam met ons aanroep, jouw stormnaam toe bring, terwijl ons hier die lied saam sing. There's a lot of pain
There's a lot of fear. There's a lot of fear. As gemeente verenig ons vanoggend. Ons kry ooral berigte oor dat die kinders van die Here reg oor die wêreld begin saam staan. Ons staan op en ons neem autoriteit. Die kerk van die Here is besig om te bid teen die verspreiding van COVID-19. En Here, ons gebed is in die naam van Jesus. Terwijl ons hier in Suid-Afrika nog nie gehoor het van iemand wat dood is nie, wil ons u bid vanmôre, Here, dat u hier die virus sal stuit in die wondernaam van Jesus, dat elk een, Here, wat het miskien reeds opgedoen het, sal genees. En Here, dat ons spoedig sal hoor dat ons land skoon is en dat alles opgehef is en dat die vryheid weer terug is om die Here te kan aanbid soos ons wil in ons geboue. Maar Vader, ons wil meer as dit vanoggend vra. Meer as belangriker dat ons as geredde mense in kerkgeboue moet wees, is dat daar ongeredde mense gered moet word uit die helse vuur. En daarom bid ons vanmôre, Here, dat U ons sal help om daar waar ons woon, waar ons werk en waar ons beweeg in hierdie tyd, waarlik sout te wees.
waarlik met mense te deel, mense na die Here toe te lei. Want as daar een ding is waaroor die Here ween, is het oor 'n verlore mens. Here, ons bid vanoggend vir elkeen wat in pyn is, elkeen wat in twyfel is, hulle wat siek is in die hospitale. Ons bid vanmôre vir hulle wat woed met storms in hulle lewe. Ons bely, this is outrageous grace. Halleluja. Dankie Jesus. Prys U naam. Loof sy naam. Dankie Jesus. Vader, ons dankie vir hierdie diens vanoggend, vir die werking van U Heilige Gees. In Jesus mooi naam. Amen. Amen. Ons het gevoel, terwyl ons so heerlik in die teenwoordigheid van die Here staan, moet ons hierdie diens afsluit vandag met die oorwinningslied. En ons wil hê u moet dit saam met ons sing daar in die huise. En ons wil hê u moet dit speel vir iemand. Bestel die CD, bestel die DVD, bel vir Annemarie en deel dit met mense dat hulle kan hoor. Herlewingssentrum. Ons staan in oorwinning. My eyes have seen the glory of the coming of the Lord. Ons sien die heerlikheid van die Here en ons vrees nie. Ons God is in beheer. Halleluja. Hallelujah, I is born and I
die Here. Gemeente, eerskomende vrijdag is die Here vertoef om te komen. Gaan ons weer met die communiceren oor die sociale media, om voor die precies in kennis te stellen waar staan ons als gemeente. Die Here seën u en gaan met elkeen van u. Amen.